Hallo François, ek is jou ouma Nien en ek wil vir jou vandag 'n storie lees. Jy is spesiaal deur Max Lucado. Die wemmels is klein houtmensies. Hulle is almal uit hout gesny deur Eli, 'n houtsnyer. Eli se werksplek is bo op 'n heuwel wat uitkyk oor die wemmels se dorpie. Nie een van die wemmels lyk dieselfde nie. Hierdie een het 'n groot neus, daardie een het groot oë, party is lank en ander weer kort. Hier dra een 'n hoed, daar dra ander een 'n jas, maar hulle is almal deur dieselfde houtsnyer gemaak en hulle almal bly in die dorpie. En elke dag doen die wemmels die hele dag lank dieselfde ding. Hulle gee vir mekaar plakkers. Elke wemmel het 'n blikkie vol goue sterplakkers en 'n blikkie vol grys koolplakkers. Die mense loop elke dag op en af in die strate van die dorpie en plak sterre en kolle op mekaar. Die mooi wemmels met die gladde hout en pragtige verf kry altyd sterre. Maar wanneer die hout grof is en die verf afdop, kry daardie wemmel 'n kol. Die wemmels wat oulike dinge kan doen, kry ook sterre. Party kan groot stokke hoog bo hulle koppe oplig of oor hoë bokse spring. Nog ander ken groot woorde of kan mooi liedjies sing. Almal gee vir hulle sterre. Party wemmels is van kop tot tone vol sterre. Elke keer wanneer hulle 'n ster kry, voel dit sommer baie lekker. Dan wil hulle gou nog iets doen om weer 'n ster te kry. Maar daar is ander wemmels wat nie sulke oulike goed kan doen nie. En hulle kry kolle. Pinkenolsie is een van hulle. Hy probeer om so hoog soos die ander wemmels te spring, maar hy val elke keer. Sodra hy val, staan die ander nader om kolle op hom te plak. Partykeer word sy hout gekrap wanneer hy val, en dan gee die ander vir hom nog kolle. Wanneer hy dan wil verduidelik waarom hy geval het, sê hy iets dom, en kry hy net nog meer kolle. Pinkenolsie het nou al so baie kolle, dat hy nie eers meer buitentoe wil gaan nie. Hy is bang hy doen iets doms, soos om sy hoed te vergeet, of in water te trap, want dan gaan die mense vir hom nog kolle gee. Om die waarheid te sê, hy het al so baie kolle, dat mense sommer sonder rede nog kolle op hom plak. Hy verdien al daardie kolle, stem die houtmense saam. Hy is nie 'n goeie houtmens nie. Pinkenolsie begin hulle glo. Ek is 'n slegte wemmel, sê hy. Die paar keer wanneer hy dit wel waag om buitentoe te gaan, staan hy maar by die ander wemmels wat ook baie kolle het. By hulle voel hy darm beter. Op 'n dag ontmoet Pinkenolsie 'n wemmel wat anders is as al die ander. Sy het nie 'n enkele kool of ster nie. Sy's net van hout. Haar naam is Lolla. Dis nie dat mense nie probeer om vir Lolla plakkers te gee nie. Die plakkers wil net nie aan haar vasplak nie. Party wemmels kom gee vir haar 'n ster, want hulle bewonder haar omdat sy geen kolle het nie. Maar die ster val elke keer af. Ander wemmels dink weer hulle is beter as Lolla, omdat sy geen sterre het nie, en gee daarom vir haar 'n kol. Maar dit wil ook nie vasplak nie. Dis hoe ek wil wees, dink Pinkenolsie. Ek wil niemand anders se merke hê nie. Daarom vra hy vir die wemmel, sonder die plakkers, hoe sy dit reg kry. Dis maklik, sê Lolla. Ek gaan kuier elke dag by Eli. Eli? Ja, Eli die houtsnyer. Ek gaan sit partykeer daar in sy werksplek by hom.
Hoekom? Hoekom gaan kyk jy nie self nie? Stap op met die heuwel, hy staan bo. En daarmee draai die wemmel sonder die plakkers om en huppel weg. Maar sal hy my wil sien? Roep Pinkenolsie agterna. Maar Lolla hoor hom nie. Dan gaan Pinkenolsie maar huis toe. Hy sit naby 'n venster en kyk hoe die houtmense sommer so heen en weer hardloop en vir mekaar sterre en kolle gee. Dis mos nie reg nie, fluister hy. Hy besluit om maar na Elie toe te gaan. Pinkenolsie loop al met die smal paadjie langs tot bo op die heuwel. Hy stap die groot werksplek binne. Sy houtoogies rek wyd oop wanneer hy sien hoe groot alles is. Die stoel is net so hoog soos Pinkenolsie. Hy moet op die punt van sy tone staan om die bokant van die werkstafel te sien. Die hamer is net so lank soos sy arm. Pinkenolsie sluk swaar. Ek bly nie hier nie, sê hy en draai om te loop. Dan hoor hy sy naam. Pinkenolsie? Die stem is diep en sterk. Pinkenolsie gaan staan. Pinkenolsie, dis lekker om jou te sien. Kom nader sodat ek bietjie na jou kan kyk. Pinkenolsie draai stadig om en kyk na die groot man met die dik baard wat wemmels maak. Ken jy dan my naam? Vra die klein wemmel. Natuurlik, ek het jou mos uit hout gesny. Elie buig af, tel vir Pinkenolsie op en sit hom op die werkstafel neer. Sê die skepper in gedagte terwyl hy na die gryskolle kyk. Dit lyk of jy 'n paar lelike merke gekry het. Dit was nie aspres nie, Elie, ek het regtig hard probeer. O, jy hoef nie sleg te voel nie, my kind. Ek gee nie om wat die ander wemmels dink nie. Regtig? Ja, en dit behoort jou ook nie te pla nie. Hoe kan hulle vir iemand anders sterre of kolle gee? Hulle is dan wemmels, net soos jy. Dit maak nie saak wat hulle dink nie, Pinkenolsie. Al wat saak maak, is wat ek dink. En ek dink, jy is spesiaal. Pinkenolsie lag. Ek? Spesiaal? Hoekom? Ek kan nie vinnig loop nie, ek kan nie spring nie, my verf dof af. Hoekom gee jy vir my om? Elie kyk na Pinkenolsie, sit sy hande op die klein houtskouertjies en sê baie stadig, want jy is myne. Dit is hoekom ek vir jou omgee. Niemand het nog ooit so na Pinkenolsie gekyk nie. Wat nog te sê sy skepper? Pinkenolsie weet nie wat om te sê nie. Elke dag hoop ek dat jy hierheen sal kom, verduidelik Elie. Ek het gekom omdat ek iemand sonder merke ontmoet het, sê Pinkenolsie. Ek weet, sy het my van jou vertel. Hoekom plak die plakkers nie aan haar vas nie? Wil Pinkenolsie weet. Die skepper sê sag, want sy het besluit wat ek dink is belangriker as wat ander dink. Die plakkers plak net vas as jy dit toelaat. Ekskuus? Vra Pinkenolsie verbaas. Die plakkers plak net wanneer dit vir jou saak maak. Hoe meer jy glo dat ek jou liefhet, hoe minder maak hulle plakkers saak, verduidelik Elie. Ek is nie seker ek verstaan reg nie. Elie glimlag en sê, jy sal nog. Jy het net 'n bietjie tyd nodig. Jy het baie merke. Vereers moet jy net elke dag hier na my toe kom, sodat ek vir jou kan vertel hoe baie ek vir jou omgee.
Elie tel Pinkenosie van die tafel af op en sit hom op die grond neer. Onthou, sê Elie, terwyl die wemmel by die deur uitstap. Jy is spesiaal omdat ek jou gemaak het. En ek maak nie foute nie. Pinkenosie hou aan met loop, maar in sy hart dink hy, ek dink, hy bedoel dit regtig. En op daardie oomblik val 'n kol grond toe.